Hallo en welkom hier by Farmspace, kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense. Massey Ferguson 8670, modelnommer onbekend. Hierso. Daar is jou model. Dit is omgekry. Julle sal sien daar so is ook snaakse dinge op sy petrolkap. Ek sê julle nou wys gewit gaan daaraan. So kom ons kyk 'n bietjie hoe lyk hy. Right, so nou het vriend, kies ek het nog nie gesê het nie, 21 tot 24 Februarie, kwaliteit trekker implement veiling sonder grense. Radiators, lyk baie mooi. Geen snaakse goeders wat ek hierso kan sien nie. Die enigste ding wat ek nou hier wel kan optel is sy hy het 'n nuwe diesel cap wat kom. Hy is op pad, hulle gaan hom 'n nuwe diesel cap opsit. Linkerkant van die engine, ag, is 'n bietjie stoffies hier en daar, maar niks wat ek kan sien. Wat die probleem is hier daar is 'n bietjie olie al gemors. Verlede wat man net bietjie stof gekry het. Dit is maar basies omtrent dit. Dan aan die regterkant van die trekker. Hier is wel, kan julle sien daar, dit lyk of dit op die tappet cover gasket is. Wat hy 'n bietjie van 'n olie lek het. Hulle gaan in elk geval in totaliteit die trekker staan by die agent. Hy gaan ten volle gediens wees. So enige goed wat hulle wel kan optel dalk wat 'n foutjie kan wees op hom sal reggemaak word. So jy hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Jy kry hom ten volle gediens die hele lot. Regterkant se voorste tyre 10% linkerkant hy's nog actually heel gaaf. Hy is seker so hier by 50-66% omtrent 670-28. Agter tyres al twee kante is eintlik nog baie mooi. Ek sou sê hulle is ten minste so 80% 650-85-38. So ek sê hy kry 'n nuwe petrol cap daarso. Dan enigste ding wat 'n bietjie pla hier agter is hier by die dropbar, daai ouetjie het al gebreek. Blykbaar het die ouens kwaai kontoure gewerk en dis maar wat daar gebeur het. Daar was nie genoeg speling in tussen die implement en die pen. Toe draai boonste stuk maar net afgebreek daarso wat jy wat die boer toe nou net so reggemaak het. Hierdie olie overflow botteltjies daarso. Jy sien hulle is non-existent. Daarso is jou toplink. Ek is nie seker of daai lyk al of daar geweld is. Ek is nie seker of dit is of nie. Ek kan nie vir jou definitief sê nie. Die remote sam betref, daai enetjie het al kwaai gewerk in sy lewe. Daar is 'n bietjie aandag wat gegee moet word. Ons sal sien daai rubber is ook sy lorry daar. So as 'n klompie aandag wat daar moet gegee word. Sal hom in die lug sien hierdie kant. So die trekker gaan nou gaan vir 'n diens, maar hy het 'n bietjie sê hulle TLC nodig, tender loving care. Dis belangrik. En dit is op hierdie stadium 'n week voor die veiling, so die manne het nog nie baie tyd gehad. Hy het vandag lyk my ingekom. So hulle het nog nie baie tyd gehad nie. Dis ook die CVT gearbox. So jy sien daarso 'n VT en kom ons jy kan sien die headliner ook is 'n bietjie vuil. Ja, hy kan regtig net 'n bietjie aandag kry, 'n bietjie skoon gemaak word. Dis nie laat daar meganies iets fout is met die trekker wat ek kan optel nie. Sê is maar net 'n bietjie vuilheid wat ek nou sou verkies het moes nou nie daar gewees het nie, 'n bietjie skoon gewees het. Maar as niks met 'n goeie was nie kan uitsort nie. So right, kom ons check gou net as ons sommer as ek nou die klats daar sal help. Staan ek sê hy sal nou gediens word deur die agent. Jy het gou sy ure 4356 basies wat hy op het. So daar is ons sy ure. Hy kry hierdie oulike skenkie wat nou maar saamdom kom waar jy eintlik alles van die ander van die trekker beheer. Liftknopjies, haar goeders lyk nog mooi. Ek moet sê hierso hy het letterlik net 'n goeie skoonmaak nodig, dan is hy reg. En daarso is jou vorentoe, agtertoe. In terme van op vinniger en al daai dinge, lekker nommertjie, so jy druk hom basies net so en dan gaan jy vinniger vorentoe in jou CVT. Daarso is jou vorentoe, agtertoe wat jy basies almal daai pakket en dan sit jy hom daar. Engine klink actually nie te bad nie.
So enige iets wat dalk fout kan wees met hom, gaan die agent vir jou uitsort. Dit is hierso van Kwaliteit Trekker en Implement Veiling Sonder Grense. Massey Ferguson 8670 en 2356 hier op. So ek sê, hy word ten volle nou gediens en dan sal jy een trekker kry wat dan nou 100% reg is, so jy kan hom nie van die agent af, en weet jy wie om te roer as daar een foutje is op het. So dit is hier so van Farmspace af, kyk 21 tot 24 februari Kwaliteit Trekker en Implement Veiling Sonder Grense. Ons sien vir julle daar so, volgende keer, goed dan.